geworteld in die zuiden van Afrika. Stormwaters die er oor bergen, met die oos en waar. 4 eeuwen lang is een volk gevorm hier. Dier oorlog, dier teespoed, dier vuur. Al word daar vir my, vir ons gesê, dat my herkomst verboen die noorde leen. Is ek uit hier die grond verbouw. So, Bibleware was gestig in 2015 deur myself en my besigheidsvernoot Stefanie Goe. En dit is syber ontstaan uit die behoefte om stelvolle en gemaklike versleer op die markt te bring. Jan en Jan het ontstaan tydens 2019 na aanleiding van 'n advertentie wat ons geplaas het wat 'n redelike komieklike uitkoms gehad het. En 'n landswyd bekende komediant het 'n grap gemaak van die advertentie en dit het weer rol gegaan op sosiale media. Hy het onder andere gevra dat die mense moet hierdie rapgroep benoem en ons het toe besluit om saam te werk in hierdie initiatief en ons het terwyl 'n rapgroep gestig, alhoewel dit eerder 'n boereboyband is, genaamd Jan Jan Jan. En al heel eerste liedjie wat vrygestel was, Wys Jou Vleis, het onlangs goue status ook bereik. So ons is baie trots op hulle. Wel, ek dink almal by die tyd weet nou al dat ons normale manier van adverteer het altyd 'n humoristiese aanslag. En ons het net gesamentlik gevoel, ons voel is tyd vir 'n meer ernstige lied. Die RSA in my DNA is 'n patriotiese kreet en Boerboel het geantwoord op 'n gemeenskapsgevoel wat spontaan ontwikkel het. En dit is 'n boodskap van hoop. Einde laas jaar was ek besig om die dokumentêr te kyk van die Afrikaner van professor Herman Guillaume. En ek het besef, ek wil iets sê van ons volk, van waar ons vandaan kom. Hoe taai ons regtig is, die deursettingsvermoë wat ons as 'n volk het. En die tema lied van die dokumentêr is 'n handvol grys en hulle noem die waarboom daarin. En dit het my ook nogal geïnteresseer want ek wou toe weet wat is die waarboom. Van die begin af was dit die boom wat vol gestaan het op Tafelberg se hange. Dis mos 'n protea, né? So die boere het die goed natuurlik baie goed geken en soos wat hulle die hele land ingeneem het, was die een boom wat hulle begelei het, was die waarboom. Hy was altyd daar. Ons boerevolk is soos hierdie waarboomplant. Dit is onder andere protea en al brand 'n hele veld af, dan spruit die waarboom net uit. En ek besef, ons boervolk is soveel keer in die geskiedenis deur veral vuur gekonfronteer. En dan word hulle goedere afgebrand, hulle huise afgebrand. En dan staan die Afrikaner net weer op. Ja, kyk, is nie verniet dat hy 'n nasionale simbool geword, die protea nie, ne? Dis is 'n baie uniek Suid-Afrikaanse ding ook, net. En hierdie brandvastheid van hom is 'n ongelooflike simbool van oorlewing. So dit was my die perfekte metafoor om ons as die Afrikaner volk mee te vergelyk. En dit is van waar die lied vandaan kom. My stam so positief van die waarboom, oor en op oor en ek bly nog groot en die vlak is voel ek thuis. So die musiekvideo is 'n baie lekker ervaring en ons leer baie en sien baie wat nie elke Suid-Afrikaner die voorreg het om te kan doen. My wat ek wil leer nog as dit vat is, wees trots op wie jy is. Moet dit nie vergeet nie, moet dit nie prysgee nie. Ek dink ons het op 'n platform gekom waar ons 'n impak kan maak. En ek dink om daai platform te gebruik om 'n verskil te kan maak. En nie net, alhoewel ons die ander nodig is om te lag in hierdie ernstige tye en dis nice om ons kan die platform gebruik om iets ernstigs te doen. Dit is verskriklik lekker. Dit is eerstens 'n eer om hier te kan wees. Dit is rarig, het pluk nog ons die hartsnare. Ek het na die landskap gekyk van die gebied en net gedink, dit is my geweldig mooi. Ek dink, was baie mense wat deur die Karoo geïnspireer word en weer eens bietjie navorsing gedoen oor Graaffreinet en toe besef ek dit is die 4de oudste dorp in Suid-Afrika. So ek het net instinktief gevoel dis die regte plek om onder andere van die tonele te kom skiet. Nie net omdat dit pragtig is in die omgewing nie,
maar ook omdat dit beskou word as die wegspringplek vir die groot trek. Graaf-Reinet het ontstaan met die gebied om Kaapstad wat te klein geword het vir al die mense. En daar was nie genoeg weiding vir die vee van die boere nie. En toe het hulle nou letterlik groener weivelde gaan soek. En so het die mense binneland toe getrek. Wat nogal interessant is met die stichting van Graaf-Reinet, in die meeste gevalle waar dorpe gestig word, word daar eers 'n kerk gestig en dan ontwikkel die dorpie om die kerk. Graaf-Reinet was in 1786 gestig. Die eerste kerkie is eers in 1792 gebou. So dit het maar rof gegaan, dit was die Wille Weste op Graaf-Reinet. Andries Pretorius het hier aangekom in 1818, hy het groot geword op Drie Koppen, dis so 15 km hier vandaan. Hy het op 1818 getrou om hier kom vestig en hy het hier gewoon tot 1838. Sy seun Martinus Wessel is ook hier gebore. Sy seun het toe later die president van Transvaal geword en hy het toe Pretoria na sy vader Andries Pretorius geroep. Met die vyfde grensoorlog in 1835 is daar 752 plaashuise afgebrand. Nou, ek kan nou vir jou sê, baie van daai huise was toe al vir die derde of die vierde keer afgebrand en weer gebou en weer afgebrand en weer gebou en in 1835 toe is dit nou die groot, jy weet, die vyfde grensoorlog, 'n grootte en hulle kon dit net nie hou nie. Die Khoisas het 6000 perde weggevoer, 116000 beeste, 162000 skape en bokke. Die boere was moeg, hulle kon net eenvoudig nie meer nie. Met hierdie grensoorloë waar hulle dan onder die Engelse op vergeldingstogte gegaan het en om van die vee terug te kry, moes die boere dan hulle op vendisie hulle eie vee terugkoop. En so skelm was die Engelse, ne? Ek meen hulle het hulle regtig so sleg behandel, dis hoekom hulle getrek het. Daar was 'n klomp redes hoekom die mense wou wegtrek. Dit was nie net eenvoudig die Engelse nie, dit was swaar kry. En ek wil amper sê, miskien avontuurlustigheid. Ek hoor gedurig, hulle was so avontuurlustig, hulle wou net verder, trek. Ek weet daarom nie, jy weet, ons sit hier so in 'n huis wat in 1800 al reeds gebou is. En dis gevestig, dis 'n pragtige plek, 'n gemaklike plek. Kan avontuurlustigheid dan so oorneem dat jy hierdie pragtige weivelde wil verlaat om in die onbekende in te trek? Dit moet baie erg wees vir jou te doen. Dit was nie 'n avontuurlustige oomblik van ons pakkie waans en ons gaan kyk wat lê in die noorde nie. Dit was 'n oorleefsmoontlikheid, dit is 'n oorleefsbesluit gewees. Maar wat vir hulle wesentlik belangrik was, was die behoefte aan vryheid. Ek dink is een ding wat ons moet sê, die Afrikaner word nie maklik voorgesê nie. Die beginsels van vryheid en onafhanklikheid was van die begin af deel van ons DNA. Ons is mense wat vry wil wees. Ons wil onafhanklik dink. En omdat ons onafhanklik wil dink en onafhanklik wil wees, was die groot trekke van selfsprekende noodsaaklikheid. Ons besef nie altyd nie, maar daardie oomblik en daardie besluite het gepaard gegaan met groot offers. Dis nie asof ons baie keer dink hulle het niks gelos en ingepak en getrek nie. Hulle het baie agtergelos, hulle het 'n beskawing wat hulle geskep het agtergelos, maar die rede was ons soek vryheid en ons soek onafhanklikheid. Groot Trek was pragtige waans. Pragtig gebou met sierlike smeewerk, sierlike houtkerfwerk, beskildering deur meesters gedoen. En jy weet, ons sien nie so waar nie. Ons kry dan die indruk as 'n klomp armblankes wat getrek het. Fout, dit was 'n klomp trotse boere, nee, welvarende boere. Saam met daai armblanke beeld gaan ook die beeld van 'n vreeslike suurlot. Dit nou, jy weet, net soos die ouens hulle doodlag vir ons. Ons kerksingery wat altyd klink soos 'n begrafnis. So lag hulle natuurlik vir die takkaarbeeld wat van die voortrekkers
geskilder word. Wat totaal nonsens is. Daai ouens was beskaafde mense, geletterde mense, en in die Waakuste was nie net 'n Bybel en 'n Sanna nie, daar was viole. Hulle het musiek gemaak, hulle was vrolik, hulle het gedans. Ons het 'n fisiese kultuur gehad, wat die ouens vergeet. Die eerste trekkers is al in 1835 hier weg. Teen 1836 was daar al reeds 800 voortrekkers wat sit en wag vir die groot leiers om te kom en die groot besluit, sal hulle Natal toe gaan of sal hulle noord trek, Transvaal toe, en dit het natuurlik baie groot oneenigheid veroorsaak. So, wie weggetrek van Graaf Reinet af? Die bekende name, Saro Soye, hy is die man wat die gelofte gemaak het by Bloedrivier, Hendrik Potgieter, hy was 'n Graaf Reinetter, hy het nou wel van Tarka af weggetrek, maar hy het hier groot geword. Dan ook Gerrit Marits, die waarmaker. Gerrit Marits se suster Susanna is getroud met Erasmus Smit, hy was die enigste predikant op die groot trek. En dan laastens natuurlik nog die groot naam met Retief se dood in Natal, toe hy deur Dingaan vermoor is. Toe het die voortrekkers nie 'n leier nie en toe begin onder mekaar te beklei. Gerrit Marits, hy was die tweede in bevel en hy stuur toe vir Saro Soye terug Graaf Reinet toe om vir Anders Pretorius te kom besoek om vir hom aan te jaag om te sê kom help, ons het jou nodig, ons het 'n leier nodig. Gereeld as ek in hierdie voorhuis sit, dan kry ek hoendervleis. En kan jy dink wat Saro Soye en Anders Pretorius alles in hierdie vertrek bespreek het? En kort daarna het Anders Pretorius toe sy goedjies gepak, vindisie gehou en sy goedjies gepak en op die 1 Oktober 1838 is hy voort en hy het in op die 22 November 1838 het hy in Natal aangekom. Bloedrivier was natuurlik die 16de Desember. So ek dink as mens een van die krisisse sou uitsonder, sou mens sê die hantering van die groot trek en alles daar rondom het ons mense gevorm. Dit sê vir ons, dis jou huis hierdie, jy hoort hier. Die groot trek sal altyd 'n geweldige groot deel van ons geskiedenis bly en daar's so baie fasette van die groot trek wat ons as 'n volk gevorm het en wat ons gebring het tot waar ons vandag is. Alles wat jy sien van Graaf Reinet af tot hier bo in die land is letterlik wat gestig is na die groot trek gebeur het. Ons almal voel partykeer 'n bietjie negatief oor die situasie in Suid-Afrika met die boeregemeenskap, die Afrikaner gemeenskap. En ek dink is net 'n mooi manier om motivering te gee en te sê wat almal wil sê, maar wat dit nie kan doen. Jong, ek dink dis nodig. Ek dink is 'n tyd waarin ons lewe waar dit bietjie nodig is om as broeders saam te kan staan. En dan ja, net om ook vir ons ondersteuners te kan wys, jy weet, ons is nie net 'n band wat op en af spring op stages, ons het ook 'n dieper kant in ons. So wat ons wil bereik met hierdie lied en wat ons hoop om te bereik met hierdie lied is dat dit 'n hartslied sal word, dat dit regtig met mense sal praat, mense sal inspireer. Ons wou ook met die skiet van die musiekvideo regtig spesiale plekke, pragtige plekke in ons land gaan vervulling en in die musiekvideo vervat, sodat as jy daarna kyk te same met die musiek, dat dit iets binne jou roer, want dit is wat ek en ons by Boedo voel dat mense nou nodig het, is 'n bietjie hoop, 'n bietjie positiwiteit. Die vlam in die musiekvideo simboliseer hoop. Dis vir my so mooi dat die Janne wat die ouer generasie verteenwoordig, die boodskap van hoop oordra aan die nuwe generasie, want ek dink vandag se jeug het 'n klein bietjie van 'n identiteitskrisis en dit is 'n hele gemeenskap se plig om daai liefde te kweek vir jou kultuur, vir jou mense en vir jou taal. En dit was ons doel met die musiekvideo. As dat hulle weer 'n bietjie motivering kan gee, sal dit great wees as hulle net kom besef ons kan saam staan en dis ons almal se land. Die vraag of mense hoort, lê nie in die eerste plek of ander mense dink jy hoort nie. Dit lê ook nie of 'n gemeenskap dink jy hoort nie.
Het lê in onszelf of ons eie roeping hier is, of ons mense weet en besef dat ons het, ons kom uit geslagte wat nie gaan lê het nie, ons kom uit geslagte wat getrek het, wat gebou het, wat geplant het, wat misluk het, wat sukses behaal het. En ons is uit daai lyne en is daardie DNS wat in ons is en is daarmee wat ons vorentoe gaan. En as hoef nooit oor twyfel daaroor nie. Iemand anders kan nie besluit of ons hier hoort nie. Ons weet in ons hele hart en wese, dis ons plek hierdie, dis waar ons hoort, dis ons huis. Toe ek begin skryf aan die liedjie het daardie idee van DNA by my opgekom. En toe besef ek dat die Afrikaner volk is 'n baie spesiale volk. Ons mag dalk oorspronklik gekom het van Europa af, maar ons is lank nie meer Europeërs nie. En soos daar een plek in die liedjie sê, ons is uit hierdie grond uit verbou, want jy is gevorm deur hierdie land. Vandag kyk die mense baie keer terug in die geskiedenis asof die Afrikaner hierdie verskriklike idealistiese omgewing het waarin hy net kom land het en nou leef hy eintlik baie bevoorreg. Dit is 'n tyd van baie hard werk, baie beplan, baie oorleef, baie offers. En in al daardie dinge het hy elke keer gesê, as ons die krag van saam ontdek, dan bemeester ons hierdie land van ons waarin ons woon, dis ons tuiste. En dis hoekom het reg is om te sê, die RSA is in my DNA, dis hoekom het reg is om te sê, dis ons huis hierdie, ons het nie 'n ander huis nie, al blyk waar in die wereld. Hierdie is my huis, dis my huisstaal, dis waar ek moedertaal onderrig voorstaan, dis die krag van my mense. Ons misreken die krag van mense wanneer hulle krisis is. Dis juist in 'n tyd van krisis, wat mense se krag en se gemeenskapheid na vore kom, en hulle sterk vorentoe gaan. As jy nou sien wat die Jode reg gekry het sonder om 'n land te hê eers, net deur hulle kultuur en hulle gemeenskap wakker te hou, ne? Hulle gees van behoort aan 'n gemeenskap. Dan dink ek die Afrikaners kan dit ook doen. Hulle kan oor die hele wêreld sit en nog steeds Afrikaners wees, ne? Ek dink hierdie diaspora is nie 'n doodskoot vir ons nie, ne? Inteendeel, jy hoor ons. Hoe blink hulle uit, ne? Hoe goed vaar hulle eintlik? Ons moet baie nugter wees en sê dat ons het 'n klomp uitdagings wat ons vryheid weer bedreig. Ons het 'n klomp uitdagings wat ons onafhanklikheid wil wegvat van ons. En dis die een ding wat die Afrikaner nooit kan verloor, want dan gaan ons hart uit ons uithaal. Dis interessant, maak nie saak van watter generasie Afrikaner jy praat nie. Die behoefte om self te doen, self te regeer, self sy eie dinge te doen, was nog altyd deel van wie ons is. Ek wil graag Vader Kestell se woorde aanhaal van volk red homself. Hy het ook gesê, moenie wag vir iemand om het te doen, nie doen het self. En Boedel se objektief was juist om die boodskap van hoop oor te dra en om so hande te vat met Jan en Boedel en dan na daai tipe welsyn, daai kulturele welsyn of welstand om te sien van ons jeug is vir ons ook lekker dan nou baie belangrik. En ons kyk na soos emosionele, geestelike, kulturele en fisiese welstand van die holistiese mens. Help in 'n hand is 'n gemeenskapsorganisasie. Ons fokus baie sterk op die beginsel van help mekaar, saam vorentoe, nie alleen nie. Ons fokus op die beginsel van 'n gemeenskap wat na homself kyk. Ons fokus baie sterk op verlig, verbreek en voorkom Afrikaner armoede. Die bedoeling is dat jy na jou kwesbare groepe kyk, daardie gestremdes, daardie bejaardes, daardie kinders, gesinne in hulle geheel. Ons is 'n gemeenskapsorganisasie wat sê 'n gemeenskap moet in sy geheel ontwikkel. Vir die RSA is in my DNA, is die teenverkope, gaan ons 'n skenking maak aan helpende hand se jou huis is hier. Dit is nou altyd goed om te kyk so dat as mens hande vat met sterk vennote, dan is dit soveel makliker om vir die publiek te kan sê hoe om te help, hoe om betrokke te wees. Boerboel, helpende hand en die Janne sê dan vandag vir jou, dit is so maklik soos 1, 2, 3. Jy kan gaan na www.jouhuisishier.co.za. Daar sou kan jy natuurlik nou kies of jy 'n produk wil gaan koop wat die nuwe RSA is in my DNA T-hemp is vir mans en vir vrouens met ordentlike mooi snit en goeie kwaliteit hemp wat jy dan as 'n geskenk kan uitdeel of self met trots kan dra op jou bors. Deur daai aan te koop, skenk jy 'n gedeelte van jou geld aan kinders om te sorg dat ons in die holistiese welstand van ons volk se kinders kan kyk. In die tweede hand kan jy ook kies om 'n eenmalige donasie te maak aan helpende hand of 'n maandelikse donasie. En as jy 'n maandelikse donasie maak, dan word jy deel van die helpende hand familie. Jy sorg vir 'n volhoubare toekoms en ook 'n volhoubare manier van gee. So ja, ons vra vir jou vandag, as jy geroep om te help, wil jy vir Boerboel helpende hand en die Janne bystaan en so sorg dat ons jeug saam met ons vorentoe kan gaan, dat ons hom nie agterlaat nie. Wat 'n mooi projek die RSA is om my DNA.
En die project is vir ons net so vanzelfsprekende samenwerking van mense wat ook in een gemeenskap glo, een lied wat het ook getuig, die inhoud wat het getuig, wat sê, ons kyk terug en ons gaan weer voor en toe met dit wat ons uit die geschiedenis leer. As jy besef uit wat so mooi nasie kom jy, met die prijs wat jy daarvoor betaal baie keer, want hierdie vindingrykheid maak ook dat die ons nie tropskape is nie, ne? Die is moeilik om een klomp Afrikaners te laat saamwerk. Baie keer hoor jy die mense sê as Afrikaner net saamstaan en as hy net uit een stem kan praat en het, as hy net een eenheid kan wees, ek dink regtig nie is belangrik nie. Ek dink die geskiedenis het vir ons geleer dat die Afrikaner 5 trekke het boontoe. En hy werk in verskillende groepies. Die Britte het gesê, baie moeilik om teen die Afrikaners te veg en teen die boere te veg in die oorlog, want elkeen is 'n generaal op sy perd. Maar ek dink, dis ons bestaan, ek dink dit wat maak het ons so sterk vorentoe gaan. Jy weet die ou gesegde, 'n boer maak 'n plan, is werklik pertinent. Ons pas aan, ons is taai, en ons is doelgerig en veelkragtig, en ons gaan bo uitkom. Ek dink een van die negatiefste maniere om na die toekoms te kyk, sal om te maak of die geskiedenis nooit gebeur het. Daar is foute in die geskiedenis, ons beklei nie vir 'n beter verlede nie, maar vir 'n beter toekoms. Ons werk vir 'n beter toekoms saam vorentoe. Ons wil nie geskiedenis regmaak nie, ons wil die toekoms regbou. En as mens daardie dinge verstaan, dan maak ons die geskiedenis aan ons kinders bekend en bemind. En ons maak hulle trots op wie hulle is, en dis vir my belangrik, een mens moet verstaan, as jy nie weet wie jy is nie, gaan jy regtig sukkel om die uitdagings van die dag te oorleef. Dit is precies net, ek hou my oor na bo en ek vertrou, ek sit nie terug en ek doe niks daar nie. Ek doe my werk, ek hou my kop af en jy doen jou ding, maar ek onthou waar jy krag vandaan. Ek voel dit is belangrik dat jy regtig weet wat in ons geskiedenis gebeur het, want dan verstaan jy ook ons milieu beter, waar ons vandaan kom, en ook waar jy in ons op pad is. En vat jou kinders voortrekker monument toe, gedenk die spesiale vakansie daar wat ons het, en bovenal ondersteun Afrikaner initiatiewe soos Solidariteit Helpende Hand, wat regtig 'n wesenlike verskil maak om platforms te bied vir die Afrikaner vir vooruitgang en opheffing. En dit was ons 'n geweldige voorreg om saam met Helpende Hand te werk aan hierdie projek. Ons glo dat hierdie 'n baie suksesvolle projek gaan wees. Ons moet nie skaam wees van wie ons is, ons moet glo in wie ons is. Ons moet ons krag ken wat uit die geskiedenis kom en ons moet saam vorentoe kyk wat ons kan doen en wat ons tot hier gebou het. Ons moet ook vir mekaar sê, die Afrikaners is mense wat bou, wat plant, wat organiseer, wat struktureer, wat volhoubaar gemeenskap stig. Ons het dit tot nou toe gedoen en is dit ook wat ons in die toekoms gedoen. Daar is altyd weer jong mense wat met dieselfde vindingrykheid, met dieselfde moed en morele moed en ongelooflike deursettingsvermoë die lewe ingaan en die res van die wêreld verras. Absoluut verras. En hulle kan ons stilpraat soos hulle wil, jy kom nie daarvan weg nie. Ons is 'n ongelooflike bendekie. Daar is niks fout daarmee om te erken wie jy is en hoe jy in jou pad is nie. Want ons toekoms lê agter 'n blink vir jy hoort hier. Solank die lied vir jou raak, dan glo ek ons as handelsmerk het ons doel bereik om iets terug te gee, positiwiteit en 'n bietjie hoop in hierdie tyd wat ons nou in leef. Skep hoop en gaan maak 'n verskil in jou gemeenskap.